Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek weet nie van julle nie, maar ek sukkel alreeds met droë lippe. Nou dit kan wees van die nuwe seisoen of dalk moet ek bietjie meer water begin drink. In vandag se video gaan ek 'n resep met julle deel en wat jy kan doen sodat jou lipsofie langer aanbly. So kom ons spring in. Kom ons begin met die lipskrop resep wat jy kan meng by die huis en ek is seker jy het al reeds al die bestanddele in jou kombuis. Ek gaan die volgende bestanddele in 'n glashouer meng. 1 teelepel wit of bruin suiker, 'n halwe teelepel heuning, klapperolie of soet amandelolie. Ek gaan ook 'n paar druppels vanilla bysit en 'n knippie cinnamon om my lippe op te plomp. En nou kan jy dit net meng tot jy 'n plakkerige konsekwentheid het. Daarna gaan ek die mengsel in 'n kleiner houer sit sodat ek dit kan stoor en gebruik vir volgende keer. Wees ook net versigtig dat jy nie jou lippe eksfolieer meer as een keer 'n week nie. Wanneer ek dit aanwend, beweeg ek in sirkelbewegings en druk nie hard nie. Hou so aan vir 20 tot 30 sekondes. Daarna gaan ek die mengsel net afspoel met louwarm water en afdroog met 'n papierhanddoek. Volgende gaan ek 'n lippotlood gebruik, want dit gaan my lippe mooi vorm. Dit sal ook help dat jou lipsofie nie in die lyntjies bloei nie. 'n Lippotlood kan ook gebruik word om die illusie te gee vir groter lippe om effens oor die lyn te gaan. Jy kan dit dan ook gebruik om ongelyke liplyne gelyk te maak wat jou lippe meer simmetries sal laat lyk. Jy kan dan ook besluit of jy jou lippe wil inkleur met die lippotlood of dit net omlyn. Ek gaan ook die middel van my lippe los vir lipsofie. Ek gaan 'n ligte oranje kleur lipsofie gebruik wat die herfsvoorkoms komplementeer. Ek hoop julle het iets nuuts geleer met hierdie week se episode. Vir meer raad en inspirasie, gaan loer gerus op my Instagram. Tot volgende week, totsiens.